Hallo, welkom bij Focus. Ik is Lynette Francis. We praten later met die adjunct kredietombud oor die kredietinlichtingsamnestie wat op 1 april in werking getree het en wat steeds vir groot verwarring onder verbruikers sorg. Verskeie voorvalle van onwettige grondbesettings en eiendombetredings op plaas in KwaZulu-Natal dwing wettige grondeienaars om by privaat veiligheidsnetwerke aan te sluit om hulle eiendomme te beskerm. Volgens moedeloze grondeienaars verloor hulle vertroue in die polisie. Specialist regisseur Dani Juffers het die maakheid omgeving besoek waar boere liever hulle nou na die burgerregtig organisaties soos AfriForum wend vir bystand. Hier is Dani se verslag. Dit is vroegoggend op die plaas Line Valley by te Maagheid op die lowergroen en rustige KwaZulu-Natalse platteland. En touwe mense stroom feitelik onophoudelik oor plaasboer en wettige grondeienaar Len Pienaar se private eiendom. Ek het die heining opgesit, het my 8 jaar terug R450.000 gekos het. Maar soos julle al reeds gesien het, mense wat dagliks deurloop, die heining knip, deurloop waar hulle wil. En heining is maar so'n ketting. As daar een gat in is, dan bestaan die heining nie. En dit is wat my probleem is. Ek kan nie voortgaan met die boerdery wat ek wil doen nie. Die mense betree sy grond, hulle loop deur sy grond. Je kan sien, sy verwoes sy heining, sy spaaikies deur sy grond. Hy kan nie wild aanhou wat hy beplan. Hy het die plaas gekoop vir die rede om wild aan te hou. Hy kan dit nie doen nie. Ek het hulle al genader. Die algemene gevoel is, dit is hulle grond. Hulle sal nie deurstap. Dit is echter nie net onwettige grondbetredings wat Len se bloeddruk opjaag nie. Plakkers is besig om van sy plaasgrond te beset, terwyl inwoners van die aangrensende Gamalaki woonbuurt gereeld sy kosbare weiveld sonder toestemming gebruik. Ek het al persoonlike afsprake gehad met die hoof van die polisie in ons omgewing, waar ek het hom aangespreek het. Herhaaldelik kry ek net beloftes. In die 8 jaar is daar nog een enkele persoon gearresteer vir trespassing nie. En soos jy self vanoggend kon gesien het, hier is tientalle, honderde basies wat hier deurstap. Die bewoners van die onwettige struktuur vlak langs Len se amptelike en wettige grensheining weier om van sy grond af te trek. Len en ander boere in die omgewing het reeds in 2009 'n uitmergelende en duur grondeis oorleef nadat die hof in hulle guns beslis het. En dit blyk asof van sy moedswillige en onkundige bure weier om dit te aanvaar. I got the permission to stay here. Who gave you permission? Hey, what in terms of I'm not getting time to me? Umthetho walana khona abantu abasiphethe la. Daar's 'n wet hier wat my toelaat om hier te woon met my familie. Dis deur ons leiers bewerkstellig wat my toestemming gee om hier te bly. Onder andere het ek die eerste sinkcheck op my plaas nou. Wat ek aangemeld het, die oomblik toe hulle nog in konstruksie was met die check, as ek het so kan stel, by die polisie aangemeld, weer eens daar niks aan gedoen nie. Ons het nou net met die bewoners van die huisie gepraat en hulle het gesê die plaaslike owerheid vir hulle gesê hulle moet hierso bou. En nadat ons vir hulle gesê het hulle huisie is op onwettig, ons op die eienaar op die boer se grond, het hulle gesê die owerheid hulle moet hier bly tot die surveyor vir hulle die lyn aangelê het waar die grens is voor hulle mag beweeg. Maar hoe weet die boer waar die grens loop? Die boer het 'n grondmeter hier gehad wat vir hom penne ingeslaan het. Die boer het 'n heining opgesit, maar die plaaslike mense het die heining afgebreek en hulle het net begin bou. Weens dreigemente teen sy lewe is Len genoodsaak om dele van sy plaas met polisiebegeleiding te besoek. Sowieso het ek al doodsdreigemente gehad en selfs die polisie is bewus daarvan. Op een stadium het die polisie vir my gesê, versigtig, as 'n doodsdreigement teenoor jou. Hoekom is dit aan jou gerig? Dit gaan basies omdat ek hulle aanspreek oor die deurloop en hulle aanspreek oor die plakkerskamp. Volgens AfriForum het daar die afgelope maand verskeie kommerwekkende voorvalle op plase in die Richmond, Elandslaagte, Camperdown, Kartkloof, Howick en Margate voorgekom. Dit sluit in plaasaanvalle, moorde en onwettige grondbesettings. 'N Beroep is nou op boere gedoen om te mobiliseer en te organiseer om hulle teen sulke voorvalle wat AfriForum beskryf as intimidasie en pogings om boere van hulle grond te verdryf, te beskerm.
Private sekuriteitsondernemings word nou ingespan om boere se eiendom en veiligheid te verseker. En dit blyk dat dit vrugte afwerp. Die onwettige vee is vannacht van Lens se grond verwyder onder ewige protes van die Gamalaki inwoners. Maar het die mense toestemming om wel jou weiveld te gebruiken? Geensins nie. Jy sal graag die bokke wil weggeen, hè? Definitief, en ek het dit al aangespreek herhaaldelike kere by die polisiestasie om my te help daarmee, maar weer eens kry ek geen bystand van hulle nie. Saak het gedreig om hand uit te ruk en die polisie moet nader staan om gemoedere te kalmeer. Fokus is toe aangeraai om eerder die gebied te verlaat. Ons moet met 'n veiligheidsnetwerk wees tussen die boere. Die boer moet weet wie sy buurman is, wat sy buurman se selfoonnommer is. Wat ons vir die boere ook help, ons gee hulle radio's, ons sit hulle torings op. As die plaasboer en sy buurman dalk 'n koppie of 'n berg tussen hulle het, die boere moet begin patrollies ry. Ons wil nie hê die boere moet fisies self die sekuriteit van hulle plaas doen en betrokke raak waar hulle in 'n geweldige of 'n gevaarlike situasie kom nie, maar hulle met die oë en die ore wees vir die polisie. Nog 'n grondeienaar langs die Gamalaki woonbuurt by Temagait, Fred Laterbach, sit met dieselfde probleem as Len Pienaar. Onwettige strukture soos hophuise is volgens Fred op sy grond opgerig en plaaslike owerhede en Eskom het blykbaar nie op hulle laat wag nie. Waterpype en kragdrade is onwettig na die huis aangelê, terwyl nog beweerde onwettige strukture laar af in die vallei opgerig is, alles aan die verkeerde kant van die boer se heining. Hierdie huis is 'n paar jaar terug op my erf gebou, onwettig, sonder toestemming, en daar was 'n Ugu watermeter op, wat in tussentyd het Ugu dit verwyder, want dit was ook 'n onwettige meter gewees. En op nog 'n boerse grond is die gerieflike, maar onwettige sokkerveld vir die Gamalaki inwoners. En dit blyk dat die plaaslike owerheid die welige weigras vir hulle sny. Toegangspaaie oor die boerse grond is ook aangelê vir inwoners met wettige huise aan die Gamalaki kant van die heining. Ja, ons staan nou op my buurman se grond en hulle het nou hierso weer gras gesny om sokker te speel op ons plase. En ons voel net dit is nie regverdig. Hulle het hierso in die omgewing het hulle groot sokkervelde waar hulle kan speel. En hulle loop ook, soos by my buurman Len Pienaar, loop hulle hierso ook deur ons grond elke oggend werk toe en weer in die aand huis toe. Ons is baie bekommerd daaroor. Ons voel dat die boere se leefwyse in hulle lewens is gevaar. Die mense, die plaaslike regering, die arme mense, hulle verstaan nie dat daar wetlike aspekte is dat daar 'n grondeis ingestel moet word, dat die regsproses moet gaan nie. Is hulle sien dit net die boer moet van die grond af gaan. En hulle het ons opinie van afgevoer, maar daar is sekere aspekte in die gemeenskap wat nie enige ware heg aan 'n boer se lewe nie. 'n Woordvoerder van die provinsiale regering se departement landbou en omgewingsake het Fokus bedank vir die feit dat die ernstige saak onder hulle aandag gebring is. Weens tydsprobleme is die regering aanvanklik per SMS genader vir kommentaar, waarna 'n lys vrae per e-pos later aan 'n kommunikasiewoordvoerder gestuur is. Fokus wag nog vir 'n antwoord of twee. Intussen spook grondeienaars soos Len en Fred om hulle wettige grond hulle eie te hou. Net hierna hoor ons hoe die kredietinligting amnestie werk, bly ingeskakel. You said one, that's why I'm watching there. I asked you earlier. I'm happy that you were waiting, Cameron, because I'm sure it was going to be. How come that they didn't know? Apparently the duration was very bad. Because remember, I just said a minute. Yeah. So it was still like a minute. Yeah, and then. Voice balance from my guest, please. Rihanna, het jy kans gehad om vanaand te eet? Nee, nog nie. Nog nie. Nee, ek kan nog nie. Maar as jy nou huis toe gaan, wat gaan jy nou eet? Weet jy, ek gaan pasta eet. So pasta. Kan hulle my hoor?
Welkom terug bij Focus. Die veelbesproke kredietinligtingsamnestie het ambtelijk op 1 april in werking getree. Dit betekent dat inlichting oor vonnisse verwyder sal word slechts as die skuld reeds betaal is. Voort sal sogenaamde negatieve kredietinligting, so skuld wat aan prokureurs oorhandig of afgeskryf is, ook verwyder word. Meer as 20 miljoen verbruikers wie al skuld aangegaan het, sy inlichting verskyn op Suid-Afrikaanse kredietbureaus. By my atelier om oor die kwestie te praat en hopelijk ook dan die verwarring rondom die proces te kan opklaar, is die adjunct kredietombud Riana Steyn. Manie van Skalkwyk, die kredietombudsman, was in november ons gast toe die regering beweer het, die amnestie sal voor Kersfees in werking tree. Ek onthou, mense was baie opgewonde daaroor, Nancy, Riana. Goeienaand, Lynette. Voor ek praat oor al hierdie verwarring, en ons voor ons praat oor die wysigings van die kredietwet, sê eers vir ons luisteraars en kykers in leke taal, wat is 'n kredietrekord? 'N kredietrekord is 'n rekord wat by die kredietbureaus gehou word. Nou, hierdie is privaat maatskappye, wat die inligting van al die kredietverskaffers in die land kry en ook ander diensteverskaffers, soos ons selfoonmaatskappye. Hulle kry daai inligting van wie die verbruiker is, sy identiteitsnommer. Al die inligting wat jy op die forums invul, word deurgestuur na die kredietbureaus toe. Hulle sit dan 'n profiel saam vir elke verbruiker. En dit is jou kredietrekord. So, mense vra vir my, jy weet, is ek op die kredietbureau, word ek afgehaal, almal wat al ooit 'n rekening aangegaan het en 'n selfoon gekry het, hulle is op die kredietbureau. So, dis nie net mense wat slegte skuld het wat op die kredietbureau het nie. En die amnestie gaan definitief nie beteken dat mense afgehaal word van die bureaus nie. Daar is net sekere inligting wat afgehaal word. So, ek dink dit is wat ons moet verduidelik. Waar het hierdie verwarring ingekom? Want so baie was onder die indruk dat die inligting nou verwyder word en daarmee saam gaan die skuld wonderbaarlik ook verdwyn. Lynette, weet jy, ek dink is dalk die woord amnestie. Die kwytskelding, ja, die idee van kwytskelding. Want voorheen as mense praat van amnestie, dan is iets kwytgeskeld. Of dit nou jou verkeersboete was, of 'n vonnis met 'n strafoortreding. Ja. En in hierdie geval het hulle die woord gebruik, maar dit is glad nie waar dit gaan nie. Hulle gaan sekere inligting van die kredietbureaus afvee. Maar jou rekord gaan daar sit, die feit dat jy al rekeninge aangehaad het, soos ek verduidelik, so daai verslag gaan bly, en die skuld gaan nie weg nie. So jy moet nog steeds daai skuld betaal. Daai mense gaan nog steeds vir jou skakel, hulle gaan jou steeds oorhandig, hulle gaan vonnisse neem, so niks daarvan gaan weg nie. Hierdie gaan net bloot oor sekere inligting wat uitgevee word, en weet ek dink ons moet verduidelik wat die inligting. Ons gaan nou daarby kom, ek gaan vir jou vra om te praat oor hierdie sogenaamde negatiewe inligting. Ek wil net teruggaan, waarom was dit nodig om 'n kredietamnestie aan te kondig, veral vir verbruikers in Suid-Afrika? Weet jy, ek dink die regering het gevoel dat daar is verskriklik baie verbruikers wat, kom ons sê, lei onder die feit dat hulle 'n swak kredietrekord het en wat negatief beïnvloed word, want hulle kan nie eers behuising kry nie, hulle kan nie 'n huurkontrak aangaan nie, want as jy net 'n plek wil huur, gaan kyk hulle wat is jou kredietrekord. Jy kan nie werk kry nie. En ons weet, ons het 'n vreeslike werkloosheidsprobleem. Mense kan nie werk kry nie, want hulle het voorheen nie hulle skuld betaal nie. Nou, as jy nou nie jou skuld betaal nie en jy kry nie werk nie, hoe gaan jy jou skuld betaal? So, daar's 'n sekere hoeveelheid redes wat hulle gedink het, as ons van die inligting uitvee, gaan ons dit vir 'n sekere hoeveelheid verbruikers makliker maak, om miskien goedkoper skuld te kry, want onthou, as jou kredietrekord beter lyk, dan kry jy dalk goedkoper skuld. Jy kan dalk werk kry en jy kan dalk net 'n plek gaan huur. So dit was die tipe redes wat ons regering gevoel het, hulle wil van die inligting afvee en dit verbruikers makliker maak. So die negatiewe inligting wat dan nou verwyder word, wat behels, want dit klink so omslagtig om te praat van negatiewe inligting. Wat is dit? Lynette, weet jy, in die eerste plek, ek dink ons moet net sê, dat verbruikers moet nie net sit en wonder by die huis nie, hulle moet hulle verslag gaan kry. Elke persoon is geregtig op 1 gratis verslag van elke kredietbureau per jaar. Dis bietjie moeite, want jy moet bel en jy moet, weet nou, jou identifiseer en al die andere vrae antwoord, en dan moet jy jou eie verslag kry, maar die eerste een is verniet. So, as jy nie 'n verslag nog ooit gesien het nie, is dit baie moeilik om te verduidelik. Maar elke verslag bestaan uit 'n paar bladsye met verskillende opskrifte. So, ons begin by persoonlike inligting. Jy weet, hierdie nommer, adres, werkgewer. Die volgende bladsy gaan miskien inligting wees oor navraag. Waar het jy al ooit voorheen aansoek gedoen vir krediet?
Bijvoorbeeld, kom ons sê, jy gaan na verskye. Sê bijvoorbeeld, jy wil een cellfoon koop of jy wil een klerenrekening oopmaak? Of ek denk een beter voorbeeld is, jy wil een motorvoertuig koop. Goed. Nou gaan jy na een hele verskillende aantal plekke toe. Elke keer as jy aansoek doen, dan sit hulle een navraag op jou rekord. Mm. So dat iemand anders kan sien, jy dalk nou al 20 plekke aansoek gedoen. So dit sit op jou rekord. Dan as jy slechte skuld het, as jy rekeninge gehad het wat jy nie betaal nie, is daar een opskrift wat sê defaults. Ja. Nou, een default dit is wanneer jy die rekening achterstallig geraak het en hulle dan besluit het om een aksie te neem, soos oorhandig, ja. Rechtsaksie, inskrywing te maak van hierdie skuld is afgeskryf. Dit is een default en die inligting, dit is nou die inligting wat verwyder word. So, bijvoorbeeld, en nou moet jy vir ons dit baie duidelik stel, nou is jou skuld klaar betaal, want jou skuld moet klaar betaal wees. Die inligting wat verwyder word, is die soort opmerkings wat sê, swak betaler, laat betaler, kan nie die persoon kontak nie, spoorloos verdwyn, daar is soort negatieve inligting, die word nou verwyder. Ja, behalwe, dit word verwyder of jy betaal het of nie. So dit is, weet, een groot voordeel wat die verbruikers het, en dit is net vir hierdie amnestie. Na die amnestieperiode voorbij is, van 2 maanden, dit is van 1 april tot die einde van mei, dan, as jy nie betaal het, nie gaan die inligting natuurlijk weer daar sit. Mm-hmm. So dit is een verskrikkelijke groot voordeel, het. Jy hoef nie te betaal. Maar nou, hoe gaan voortaan, hoe gaan die betalingsrekord van daar die verbruiker dan nou aangeteken word? Om te verseker dat hulle nie beloftes maak wat hulle nie nakom nie, of as iemand wel navraag doen oor hulle profiel, dat dit nie misleidend is nie. Jy sien, dit gaan miskien misleidend wees in die sin dat as jy een default gehad het, kom ons praat van een default wat ons nou hierdie inligting gesien het, dit gaan afgevee word, dit is weg. Vonnisse, soos jy terecht gesê het, want nou dit, ons praat van 2 verskillende goed, daar is vonnisse en daar is default inligting. Mm. Vonnisse moet jy betaal, andersins gaan hy bly op jou kredietbureau rekord vir 5 jaar. Maar as jy hom betaal het, word hy afgehaal, onmiddellik. Ja. En dit is een groot voordeel, voorheen het dit nie gebeur nie, hy het gesit vir 5 jaar, in elk geval. Nou is daar van hierdie inligting wat verwyder gaan word. Dit is so. So, as jy in die toekoms gaan aansoek doen vir krediet, gaan die nuwe persoon nie alles kan sien wat in jou verlede gebeur het nie. En dit is die hele plan van die regering, want as hulle nog steeds alles kon sien, dan het hulle jou nou absoluut nie bevoordeel. Na die breek moet jy vir my sê wat hulle wel kan sien, want ek dink ons kykers sal wel weet wat bly en wat is weggevee of uitgewis. Net hierna sit ons die gesprek voort, moet nie weggaan nie, ons is nou terug. Welkom terug, ons het die gesprek voort oor die kredietinligtingsamnestie wat in april in werking getreed. Ek wil terugkom na die risiko's. Nou is jou skuld is klaar betaal, al daardie negatieve inligting die is verwyder. So hoe gaan jou kredietprofiel dan lyk? Want hoe gaan verskaffers weet hierdie persoon is kredietwaardig? Soos ons nou gesê het, jy is nie afgevee van die kredietbureaus nie. Baie verbruikers dink hulle gaan heeltemal al hulle rekords gaan afwees. So jou kredietprofiel die gaan nog vir 5 jaar daar gehou word? Jou profiel gaan nog steeds daar wees en dit is hoe jy maandeliks betaal. So as jy maandeliks 'n klererekening het en jy betaal om elke maand op tyd die regte bedrag, dan is daar 'n lyntjie waar hulle daai inligting deurstuur elke maand. As jy nou 2 of 3 maande agterstallig is, dan is daai inligting ook daar. So nou, die mense gaan dit nog steeds kan sien. Mm-hmm. So hulle gaan kan sien, jy is 'n goeie betaler. En so hulle kan nie meer sien wat is afgevee nie, want dit is nou klaar weg. Maar hulle kan sien, hierdie persoon het verskeie rekenings, die rekenings is nog altyd goed betaal. So dit gaan, hulle gaan nou hulle risiko daar baseer en natuurlik bekostigbaarheid. Kan jy die nuwe krediet bekostig? Mm. So ek dink hulle gaan hulle prosesse moet aanpas. Oor voorheen het hulle, kom ons het dalk te veel staat gemaak op wat is op die kredietrekords, op die bureaus. Nou weet hulle daar sekere inligting wat weg is. Dit is waar ek gou by jou wil stilstaan. Wat is hulle veronderstel om te doen? Want soos jy terecht nou opmerk, hulle het allemaal net gehardloop na die kredietprofiel of die rekord by die kredietbureaus en die ander additionele wetting of ander inligting opgevolg. Wat is hulle veronderstel om te doen?
Hulle is ook veronderstel in termen van die wet, in termen van die kredietwet, om zeker te maken dat jij die krediet kan bekostig. So hulle moet vir jou vra, wat is jou inkomste? En hulle moet dit verifieer. Hulle kan nie net jou woord daarvoor vat nie. Ja. Hulle moet ook vir jou vra, wat is al jou uitgawes? Nou, dit is baie moeiliker om te verifieer. Weet, hulle kan nie regtig vra, bring vir ons al die papiertjies van die kos wat jy gekoop het nie. Maar hulle moet redelike stappe neem, om zeker te maken dat jij genoeg geld hebt om hierdie nieuwe krediet te kan bekostig. Nou moet je eerst verduidelik, wat beskou hulle en julle as die kredietombud as redelike stappe? Wel, dit is definitief meer as net van die verbruikerse woord. Ek wil daarom een of ander bewys sien. Ja. Dus ook sê, vooral met jou inkomste, daar wil ek definitief inligting van jou werkgevers sien. As het bij uitgawes kom, ek wil weet of jy getrouwd is, ek wil weet of jy kinders het, ek wil weet vir hoeveel mense jy sorg. En dan wil ek weet, wat is jou uitgawes, nie net vir een globale bedrag nie, want dan kry mense dit verkeerd. Jy wil weet wat is vir vervoer en vir skoolgeld en vir kos en vir behuising. Jy moet daar een bietjie spesifiek wees, dat na die tyd as jy die sommetjie maak, dat jy vir mense kan sê, weet jy, ek het moeite gedoen. Ja. Hierdie is die vraag wat ek gevra het, dis die antwoorde wat ek gekry het. Ek dink te veel mense het nie eers al die vraag gevra nie. Gaan dit werkelijk verlichting brengen voor mensen wat een slechte kredietprofiel of kredietwaardigheid betwijfel is? Weet je, ja, want ons praat van vonnissen. Voorheen is een vonnis niet, zelfs al was hij betaald, het heeft even 5 jaar in jouw naam gezet. Nou, die oomblik als jy die vonnis betaalt, gaat hij onmiddellijk afgehaald worden. So, dit is een baie groot voordeel. En natuurlijk, een vonnis weet dit baie slecht gelijk op je kredietrekord. So, daar is die eerste ding. In die tweede plek, daar is mensen wat die default inlichting gehad het, teen hulle naam, van misschien een persoon soos een dokter of een school, of, en dit het hulle benadeel. Daai inligting is nou afgevee. Dis weg. Dit is nie meer daar nie. Die wetgeving, is die wetgeving specifiek rondom die tydperk wat hierdie kredietbureaus het, om inligting op te dateer, om dit te verifieer, om het recht te stel? Want die verlede het verbruikers gesê, maar ek het al lang al die ding klaar betaal, maar ek krijg nog steeds mense wat my bel daaroor. Onthou, dit is nie die kredietbureaus wat het moet regstel altyd nie. Nee. Hulle kry die inligting van ons maatskappye af. So hulle sit daar, hulle is net soos 'n groot rekenaar wat alles hou. So as die klere rekening maatskappy nie die inligting deurgestuur het korrek en op tyd nie, dan is dit hulle skuld regtig. So kan ek dan as 'n verbruiker, moet ek dan nou die daardie verskaffers kontak? Die kan die bureau ook kontak, hulle sal dit dan opneem met hulle. Weet namens jou, as jy vir hulle sê, maar ek het reeds betaal, ja, hoekom wys dit nie? Ja. Dan is dit ook hulle plig om dan te gaan navraag doen. So weet jy, kan dit twee kante toe vat. So ek dink daar is wel duisende, ek sou eerder sê miljoene mense, wat bevoordeel gaan word, want slechte inligting wat teen hulle naam gesit het, is nou eenvoudig afgevee, dis weg. Niemand kan dit ooit weer sien nie. Gaan ons dus nog wel een swart lys nog hê? Onthou, ons het nie een swart lys nie, dit is een verkeerde benaming. Mense dink daar is een swart lys en dan is daar een lys vir goeie betalers. Daar is nie. Jy het een rekord en op daai selfde een rekord van 5 bladsye het hulle die slegte en die goeie inligting gesit. So mense het gedink daar is een swart lys, maar dit is nie. Daar gaan nog steeds baie negatieve inligting wees. Kom ons sê, jy is onder administratie, jy is onder skuldberading. Mense kan dit sien as negatief. Daai inligting gaan toch wys. As jy 'n vonnis het wat jy nie betaal het nie, dit gaan wys. So miskien gaan daai persoon dink ek's geblacklist. Maar daar is ook 'n baie groot hoeveelheid inligting wat negatief was, wat nou afgevee is. Ek wil net vir ons kykers die julle besonderhede gee, hulle wil opvolg. Ek weet julle het 'n tolvry nommer wat sekerlik tydens kantoorure geskakel word. Daardie inligting behoort ook op ons op ons skerms behoorde daar te wees. Kom, ek sê gou wat die nommers is, terwyl ons net die skermpie vir jou trek en vir jou die inligting gee, dit behoort nou daar te wees. Die nommers 0861662837. 0861662837. Jy kan die webblad ook besoek, of jy kan vir hulle e-post stuur, indien jy nog enigszins onseker is. Mense kan, as hulle probleme het, oor enige verbruikskwesties of kredietkwesties, kan hulle met julle in kontak op daardie nommers kom. Ja, ons kan nie vir hulle kredietverslag gee nie. Daarvoor moet hulle na die bureaus toe gaan, maar ons sal vir hulle die nommers gee. Ja. Maar enige ander klagte oor 'n rekening, enigiets met krediet, kan ons vir hulle help. Nou, daar sê, ek
kan jou verseker, jy gaan morgenoggend, maandagoggend beslis oproep. Okay, baie dankie vir jou tyd vanavond hier. Daarmee groet ons ongelukkig, maar soos altyd verwelkom ons kykers kommentaar en voorstelle. Stuur en skryf net die woord fokus, gevolg deur 'n kort boodskap en sms dit na 34444, sms kos R2. Word gerus ook 'n lid van ons fokus groep op Facebook en volg ons dan ook op Twitter by Fokus ZA. Van my, Lynette Francis, ons gas, Riana Steyn en die res van die fokusspan, tot ziens dan, tot volgende sonderdag aand.